Baie welkom, dit is lekker om julle weer te ontvang hier by ons leierskapsopleiding. Ons noem dit sommer Leaders Know How To en vanavond is dit Leaders Know How To Communicate. En ons gaan 'n bietjie oor kommunikasie praat. Ek en Marius, my goeie vriend, hy is 'n pastoor wat op twee stoele gelyk sit. Hy is 'n pastoor van sy familiekerk in Rodevallei en sy familiekerk in die Moot. Marius, welkom, dis lekker om saam met jou te kuier. Ek en jy kuier gewoonlik op die fiets saam. Dis lekker dat ons twee nou saam kan gesels met die mense. Baie dankie Wouter, is lekker om saam met jou te gaan gesels vanaand. Dankie vir die voorreg, dankie vir die geleentheid. En ja, welkom aan al die mense ook. Baie dankie dat ek vanaand ook saam met julle kan kuier. Nou kom ons begin weer saam te bid. En dan gaan ek die mense sê, hoekom ek jou gevra het om oor kommunikasie te gesels. Maar Here, dankie dat U ons liefdevolle Vader is. Dankie dat U 'n goeie Vader is vir elkeen van ons. Ons wil U kom verheerlik en groot maak. Here, ons het so 'n verwagting as gemeente saam vir hierdie vasttyd wat voorlê. 'n Vasttyd van bid en vas voor die Paastyd. Here, ons sien met verwagting uit oor mee te gaan doen en ook in ons selgroepe besig is om nou te doen. En Here, daarom wil ek vra dat U ons sal help, leer ons hoe om goed te kommunikeer en met mense op 'n goeie manier en 'n liefdevolle manier te kan gesels. Ons eer U, Here Jesus. Amen. Nou, ek het vir jou gevra, Marius, om met my 'n bietjie te gesels. Ek het so elke nou en dan iemand anderste in elke dinsdag aankryk, iemand anderste in om saam met my te gesels oor leierskap en oor verskillende aspekte van leierskap, maar spesifiek daarin om 'n selgroep 'n bietjie beter te kan lei. Ek dink ons almal is leiers, maar ek wil bietjie fokus op die selleiers en om hulle toe te rus om hulle selgroepe effektief te kan lei. En ek weet dat jy vir 'n tyd lank 'n klas gegee het as 'n tandarts by Tikkies. En dit was ook jou voorreg om al die nuwe ouens wat klas gee in al die allerhande velde so 'n bietjie van 'n induksie te gee oor hoe om klas te gee. Vertel my so net so vinnig ietsie daarvan, Marius. Dankie Wouter. Ja, ek het as 'n tandarts uit my beroep uit wat so ongeveer 30 jaar terug begin het, het ek by die universiteit toe later beland om klas te gee. En baie kort nadat ek begin het, het ek besef maar meeste docente is eintlik nie goed onder lê in onderwys nie. En ek het besluit om 'n onderwyskursus te doen en dit het gelei dat ek tot later 'n magister doen in onderwys. En dit het alles my gestimuleer om te besef hoe belangrik is dit om betekenisvolle leer te fasiliteer. En dit beteken 'n klomp goeters, maar basies beteken dit dat jy sal verstaan wie jou gehoor en hoe gaan jy hulle help om te leer. Want leer is nie om te luister nie en leer is definitief nie om te praat nie. So dit is in 'n kort netedop wat gebeur het daar in die begin van my docentskap en later het ek toe nou navorsing gedoen en by die mediese skool met onderwys en ek het dit het toe nog vorder dat ek nou internasionaal goed voorgaan draad en dit het my geleenthede gegee om te werk met die docente wat nuut word kom by die universiteit. Ja. So ek was maar net gebruik as 'n spesialis onderwyskundige wat docente bietjie opgelei het van hoe mens betekenisvolle leer fasiliteer. So dis die kort daarvan. Jy is ook 'n pastoor wat baie goed preek en jy het al by ons by Lewende Woord Centurion kom preek en ek geniet jou prediking geweldig baie, maar ek wil vandag met jou gesels rondom kommunikasie vir selleiers en hoe kommunikeer jy effektief? En ek en jy het nou al op die fiets 'n bietjie oor hierdie onderwerp gesels en die een ding wat ek spesifiek oor wil kommunikeer vanaand is om hoe dra ek die boodskap van Jesus Christus en sy wonderlike evangelie in liefde oor aan die mense in my selgroep. So ek wil amper begin en ek wil eindig daarmee, maar ek wil begin met hoe kommunikeer ek liefde? Dis die een groot ding wat ek by wil eerste stil staan vanaand, Marius, hoe dink jy sou mens liefde kan kommunikeer? Ja, dankie. Jo, dis 'n interessante vraag.
Ek dink dis 'n belangrike vraag. Hoe lang tyd het ons? Ek dink die belangrikste ding is dat mense moet 'n werklike gevoel het dat ek as 'n selleier is lief vir hulle en is lief vir mense. Ja. So ek dink dit is die eerste belangrike ding dat mense moet uit my body language en uit my stemtoon, uit die manier hoe ek omgaan met hulle, vandat ek hulle vir die eerste keer ontmoet, weet daar waar ons by die kerk iemand ontmoet, daar waar jy iemand raak sien vir die eerste keer, of waar jy iemand nooi, daar waar iemand by die deur inkom, hoe hierdie garage, of die hek van die jou huis oopmaak, en mense innooi, of soos nou met die Zoom, as jy oopmaak, weet ek dink daai eerste goed, is belangrik altyd vir mense om werklik te weet, dat jy is nie hier om vir hulle te leer, jy is nie hier om vir hulle te vertel nie, jy is hier vir hulle, en mense moet dit op weet, eerste raak sien, en communicatie bestaan uit 'n paar goed, weet, en dit is woorde, stemtoon, en body language, en dis baie belangrik, dat ons body language en ons stemtoon is eintlik wat ons gebruik om daai boodskap die sterkste te gee, in 'n selgroep, en dit gaan oor baie goeders. So weet, dit gaan oor respek vir mense, dit gaan om vir mense weet gemaklik plek voel, dit gaan dat hulle warm voel, dit gaan oor om mense se harte oop te maak sodat hulle wil luister. En dis natuurlik waar die gesegde inkom van show me how much you care and then I will care, you know, what you know. So ek dink dit gaan eerstens oor hoe mens mense hanteer, hoe mens mense behandel, en dit begin by jou eie voorbereiding, hoe mens bid vir mense, hoe mens gereed maak vir die persoon wat op pad is soontoe, selfs die een wat jy nog nie ken nie, weet dat mens bid vir mense, dat jy regtig die Here vra om jou gereed te maak vir hulle. So daai voorbereiding is belangrik, want dit gaan uitkom in my oorkom na mense toe. As ek nie goed voorberei is nie, as ek gehaastig is, as ek agter is met my voorbereidings en ek is eintlik besig nog met ander goeders. Al daai goed gaan inspel hoe mense my ervaar as hulle instap en as hulle kom sit. Dis nog voordat ek enigiets begin sê het. So ek dink dit begin daar, want dit maak mense se harte oop, dit laat mense tuis voel, want ons wil juis 'n familieomgewing skep in ons selgroep en ons wil daai omgewing skep waar verhouding vasgemaak word en dit word natuurlik vasgemaak deur vertroue. Te skep in 'n groep. Ja. En ek skep vertroue deur natuurlik. Kan ek vinnig iets hierby sê? My vrou het altyd die sê ding as ons met die personeel oor die Sondagoggend eredienste praat, dan sê sy die mense moet kan sien dat ons hulle verwag het. Ja. En dis waar vir elkeen van ons aspek van die erediens of die stoep gevee is of die voorportaal netjies is, of die stoele mooi gepak is, en of die musiek goed voorbereid is, en of my preek goed voorbereid is. Ek moet deur my preek wys, ek het die mense verwag. Die verloop van die erediens, die alles. Nou het ek al by huiselle gekom, dan is die huis vuil, die plek is die mekaar, die koppies is nie reg gesit nie, en dan probeer hulle die koppies reg sit, terwyl ons begin met die stel, dan dink ek, ouwens, jy communikeer sonder woorde nou met my. Jy communikeer dat ek nie belangrik is vir jou nie. Jy communikeer dat jy my nie verwag het nie. Jy communikeer eindelijk nie liefde nie. Ja. En daarom wil ek by jou aansluit en sê, ja, dit begin by gebed. Verseker stem ek saam met jou. Jy moet bid vir jou mense. En ek, baie keer as ek voor die gemeente gaan staan, ek weet nie of jy dit ook doen nie, dan staan ek so voor die gemeente en dan sing die praise and worship span of dan kyk ek hulle so en dan kry ek so a diep liefde vir my gemeente en dan kyk ek so deur die mense en dan kyk ek, yes, ek is lief vir hulle. Ek is net genuine lief vir hulle. En dis altyd vir my so lekker, want ek dink om daai liefde in my hart te hê vir hulle, kommunikeer uit my woorde uit en kommunikeer op, as ek begin preek. En ek dink, dis wat ek vir 'n selleier ook wil sê is, kry geleentheid wat jy aan die mense dink voordat hulle daar kom sit. En dink, ja, ek is lief vir hulle. En as hulle jou baie kwaad maak en jy nie lief is vir hulle nie, dan vra jy Heilige Gees, help my met die bonatuurlike gawe van liefde. Gelukkig is liefde nie net 'n vrug nie, dis 'n gawe ook. En dan berei voor daai die parkering, dat die karre veilig is, die koffie wat koppies wat reg gepak is, die
alles. Ja, ek dink... Communiceer alles. Ja, ek dink dat ons besef nie dat communicatie is nie en effectieve communicatie en die facilitering van een groep begin baie lang voordat jy enigszins begin praat. En daarom is dit belangrijk wat ons noem. Jy weet, die voorbereiding kom baie keer by mense, dan is jy huis nie voorbereid nie. Jy weet, net die manier hoe stoelen reg gesit is, die manier hoe ek voorbereid, die manier hoe ek voor die tijd mense gereel het om sekere goeders te doen. So die communicatie is vir my dalk een secundaire communicatie, maar dit is primaire rol eintlik vir my in om mense se harte oop te maak vir die werklike communicatie wat deur ons monde vir mekaar gaan kom binnen die groep en waar die Heilige Gees kan praat. En of ons die woord gebruik en of ons getuienis gebruik en of ons teaching gebruik en of ons getuienis deel. Daai communicatie is eerste. Vir ons is een leier baie belangrijk. Marius, een praktische ding met ons selgroepen nou is dat ek het achtergekom in die selgroepen in die afgelopen 2-3 jaar, dat ouens wat hulle selgroepen lei deur self voor te brei en elke week nuwe materiaal vir hulle selgroep voor te berei. Hulle raak 'n bietjie moeg, hulle raak baie keer raak hulle wiele pap, want jy weet nou, ek weet hoe hard is dit om week na week by die Here te gaan sit en preekvoorbereiding te doen. Jy weet dat die hardste deel van jou preekvoorbereiding is om by die Here te hoor, waaroor moet ek preek? As jy net eers weet waaroor jy moet preek, dan is die helfte van die werk al gedoen. Ja. Ek het gesien hoe van my selleiers hier by Lewende Woord Centurion uitgebrand raak as gevolg van die feit dat hulle elke week hulle eie materiaal wil voorberei. En een van die redes hoekom ek gesê het, ek wil hulle met my preek thema, my preek lesse gebruik, dis op PDF beskikbaar, dis op YouVersion beskikbaar, mense kan het daar kry, en natuurlijk een hardkopie by die kerk kan hulle ook kry. Maar een van die redes hoekom ek wil hulle met my notas gebruik as agtergrond om te communikeer in die selgroep en met die mense daaroor te gesels is, dan hoef hulle nie so baie voorbereiding te doen nie. Ons is allemaal op die selfde bladsy, en ek is besig met die Here te oor waarheen moet ek die gemeente vat, en dan gaan die gemeente in dieselfde rigting, en die vierde ding vir my is, dan kom daar herhaling, want ek dink, in communicatie is herhaling altyd een goeie ding. Dit wat ek op Sondag sê, word herhaal op Woensdag se selgroep. So dis die een rede hoekom ek dit so doen in my selgroepe. Ja, ek reageer graag daarop, want dit is een baie belangrike ding, weet. En dit is om eintlik te besluit, wat gaan ek gebruik om my boodskap en om die sel te faciliteer en om te communikeer. So, ek stem saam met jou, Wouter, dat ons moet dit makkelijk maak vir onsself, of ons as leiers moet dit makkelijk maak vir onsself groepleiers, en ons moet hulle help hiermee. Daar is vir my twee goed wat een mens kan gebruik. So die eerste een is definitief dat een mens die preek gebruik. Ek persoonlijk verkies dit dat een mens die preek gebruik of primair of dat jy aanvullend die preek gebruik. En ek sal nou verduidelik hoekom. Maar die beginsel wat jy gebruik is dat ons die preek gebruik en daarom is het belangrik dat ons as selleiers dan bybly met die preek. Ons weet waar gaan die preek. Ons vang dalk op as ons nie daar was nie. En dat ons dit as 'n basis gebruik. Ek hoef nie verder te gaan uitvind wat om te sê nie. Nou baie mense doen dit, is heeltemal reg. En dit is nie effektief om dit te doen nie. Baie keer het ons 'n wonderlike revelation of 'n boodskap of ons te getuienis of iets gebeur of iets wat in die sel vorige week gebeur, iemand en jy wil aan aanhak en jy wil aangaan. Dis goed. Maar ek dink as 'n reël wil mense dit doen nie. Jy wil as 'n reël wil jy bybly met wat die Heilige Gees deur die gemeente doen en vir ons sê. Ek wil net 'n bietjie dit dieper slaan as wat jy sê, Wouter. En dis dat ons nie herhaal dit nie. Die selgroep geleentheid met die preek is eintlik om dit dieper te slaan. Nou, die herhaling slaan miskien dieper, maar jy wil eindelijk dit wat gesê was vat, nou, jy wil eindelijk dit, en dit is een baie goeie topic om ook oor te praat, eindelijk met selgroepleiers, is weet, hoe doen ons daai deel? Dat ons vat die preek, en nou vat ons om na die groep toe, nou faciliteer ons om, jy weet, so ons vraag die vraag vir mense, wat denk jy hiervan? Wat was die drie goed wat genoem was? Wat praktiese voorbeelde, denk jy, kan ons nou, wat kan ons nou gaan doen, as gevolg van die woord wat gekom het? Jy mag dalk voorbeelde genoem het, hulle dalk iets anders, dan maak eindig gaan enige preek daaroor, dat ek is in my hart gestuur, so wat sê die Heilige Gees, moet ek nou doen, wat moet ek verander,
wat kom spreek in my aan oor, en my sal daai goed by mense thuis bring, wat het jy gehoor? Nou, die aard van ons selgroep is al somtijds bietjie van een stop en start by mense, dat mense kom nie gereeld altyd nie, of hulle was dat ook nou nie sonig in die kerk nie. So die selleer moet daar baie skerp wees, net om hulle in te bring in waar het het gegaan. So jy, dan wil mense effectief communiceren, maar jy wil nie die boodskap oorpreek nie, jy wil nie weer die boodskap bring, en een goeie manier om het te doen is om te sê, kyk asseblief die boodskap, of luister om voordat jy kom, en daar is een podcast, of daar is een video, of daar is iets wat jy kan lees. Ek hou daarvan. Die tweede ding wat ek van nou op een selgroep, om leiders te help om te kan effectief wees, is om, dis eindelijk een helemaal ander filosofie, en dit is deliberate Bible study te gebruik. So, dis waar ons gebruik die Bybel om mense, elke ene, die Bybel self te leer verstaan en hoor wat die Here vir my sê. En dit is ook baie effectief. Ek hou daarvan om die twee te meng. Ek hou daarvan om vir een selfgeleide toolkit te gee en te sê, gebruik hierdie of hierdie effectief, maar ons wil primary dat ons bly by wat die Here vir ons sê. So, jy kan bijvoorbeeld die skrifgedeelte wat jy deel op 'n Sondag, kan hulle meer die DBS doen. Die DBS beteken maar net dat ons van daardie gedeelte in die groep lees ons om saam deur, ons sien wat het spesifiek sê, wat het daar aangegaan, wat gebeur in hierdie story, allemaal moet op dieselfde bladsy wees, en dan vanuit dit uit wil ons geleentheid gee, nou wat sê die Here vir jou uit hierdie story uit. Daar is amper geen voorbereiding vir enige selfgroepleiding. Dit is 'n baie effectieve methode om te gebruik, dit kom met die materiaal van David Watson, wat gesien word as die een van die effectiefste evangelisatie en discipleskap, kan sê leiders in die wereld oor die laaste 20, 30 jaar. So ek hou daarvan dat ons hou by die tekste waar die Here mee bezig is, soos ons is in handeling op jou oomblik. Ek het vandag iemand gereed om te preek op die 18de van april, so ek praat met daardie persoon dan deur en sê, ons gaan by 18 april, gaan ons dalk wees hier by handelinge 4, miskien 5, jy belei net by met waar ons is, en dan gaan jy inhaak by daai rondom wat die Here vir jou sê. So ja, ek dink dis wys dat ons met ons gemeente leer om dieper te slaan met waar ons nou is. Ek dink die tyd is verby waar elke selleer net doen wat hy wil en hoe hy dink is die beste. Dit nie help. Dit help nie allemaal as ons dit so doen. Dit maak het ook moeilik en jou voorbereiding moeilik, en as jy moeg raak, dan natuurlik help het nie, jy leer iemand goed communiceer nie, want nou eindelijk, jy weet, gaan die proces verloor vir daai hele groep. Want dit is ontstichtend wanneer mense verloor. Ons wil graag die skape reg help. Ek is ook bewus al baie keer van selle waar daar baie snaakse goeikies geleer word. En ek dink as ons allemaal min of meer op die selle bladsy is, kan ons theologies makkeliker net sien of die onderwerp en die materiaal op die regte rigting gaan. Maar kom ek en jy gesels ook oor die goed, soos die fynere goed binne in 'n selgroep. Daar waar die regte goed gebeur. Hoe moet 'n selleier communikeer in die sel? Ja, so ek dink dit hang van so paar goed af. Natuurlik elke persoon sy eie persoonlikheid en elke persoon het 'n ander agtergrond en ook ervaring. Maar ek dink dis belangrik om as 'n selgroepleier die beginsel te gebruik, dat dit is nie 'n preekgeleentheid nie. Dit is nie 'n geleentheid waar ek mense elke keer gaan teach nie. Somtijds het 'n selgroepleier 'n bietjie groter rol rondom dit, maar 'n selgroepleier wil heeltyd probeer fasiliteer. Nou, die probleem met fasilitering is, wat ons basis daarmee bedoel is, is dat jy laat die gesprek vloei, jy speel die rol daarvan om seker te maak dat almal kry geleentheid om te kan praat. So wat die eerste belangrike ding vir my is, Wouter, is dat ons moet as selgroepleiers seker maak dat ons baie duidelik kommunikeer aan ons groep. Hoe werk hierdie groep? Dat ons deurgaans net heeltyd die basis sal lê wanneer ons begin. Dis wat ons gaan doen, dis hoe ons dit gaan doen. Jy weet dat mense verstaan, wanneer ons bid, dan bid ons, ons sê, daar's gaan twee, ons wil so twee of drie mense om vir ons net, kom ons aan bid die Here en Kos maak net sy naam groot vanavond. Kos vra so twee, drie mense. Mense moet duidelik weet, wat het ek nou gesê? Baie keer sê ons dalk net, kom ons bid saam. Wat beteken kom ons bid saam? Beteken dat allemaal in die oos toe? Beteken allemaal moet saam bid gelijktydig? Moet daar twee of drie mense bid? So, wanneer ons praat in ons selgroep, moet ons net bietjie luister na ons self, en ek is daarin baie skuldig, dis kom ek dit noem,
dat mens verwag mense weet sekere goeders alreeds. En ons moet baie duidelik kommunikeer. Dis hoe lank ek die sel wil hê. Uur en een half gaan ons spandeer, binnen die uur en een half gaan ons ons best doen, hoekom doen ons een uur en een half, want party mense hou daarvan om 2 ure te kuier, want hierdie en hierdie rede help ons allemaal. Ons wil lang pad saam stap, ons wil nie 2 uur en 2,5 uur en nader aan party mense kan nie kom dan nie, want hulle kinders is, weet in al die verantwoordelikhede. So, ek wil seker maak mense weet hoe verloop dit. Dan wanneer ons begin gesels in die groep, moet die leier vind wat werk die beste. Deel ek, vraag ek een vraag vanavond, lees ons een skrifgedeelte eers, haal ons iets uit die preek uit, en ek stel dit net eers, en dan vind ek vraag, so is net om, wat vind jy werk vir jou die beste, want die mens as een leier wil jy ook gemakkelijk wees, ne? Jy moet jou gemakspositie vind as een leier, maar jy moet het vind binnen in die reel van, jy moet nie preek, en jy moet nie 20, 30 minute aanhou praat nie, jy wil miskien een inleiding gee van 5 minute, ja. Dalk langer dan 7, dan 10 minuut op die langste. Maar as jy 1,5 het, wil jy genoeg tyd hê vir fellowship, jy wil genoeg tyd hê vir gebed. So dis jou riglyne waar binnen jy werk. Jy dink aan die hele prentjie, dan dink jy goed, ek het net 30 minute, en ek het dalk 8 of 15 mense hierso, hoe gaan ek dit effectief te doen? So ek wil dit dat vloei. So nou moet ek natuurlijk my mense ook leer ken. So ek weet wat mense praat altyd. Ek weet ook wat is die nuwe mense wat hierso is. Ek wil weet wie is die nuwe mense wat in die groep sit. Ek wil seker maak dat daardie nuwe mense deur my kommunikasie verstaan wat ek sê. En ek praat nie Christenees met hulle. Snaakse woorde wat hulle nog nie gehoor het nie. Ek wil baie sensitief wees vir wie sit vanavond hier. En dan wanneer ek my vraag vra in die manier hoe ek dan lei, wil ek hê die mense moet presies verstaan hoe gaan ons nou lei. Het almal 'n geleentheid om net te praat wanneer wil, of gaan ek so in die rij afgaan vanavond, of gaan ons eerst vir die dames vra om 'n bietjie te reageer, en dan vir die manne, of gaan ek vanavond praat, en dan gaan ons skei, en dan gaan ek laat die manne alleen praat, en die vrouwe alleen praat, en mens doen so iets, bijvoorbeeld as jy groep te groot is, effectieve communicatie kan net plaasvind in een sekere hoeveelheid, ja. Nou die hoeveelhede is nou, is ook een specifieke gesprek, maar jy wil weet, wat wil jy bereik, wat is die tyd wat jy wil bereik, wie is die mense wat sit. Dit sluit natuurlijk nou in, dat wanneer ek met mense praat, dan wil ek met liefde oorkom, ek wil met die nodige sensitiviteit oorkom, dat nie allemaal van hulle is op die self golflengte nie, ek wil sensitief wees vir die persoon, wat ook hier sit, en nog nie in hart vir die iemand wat ook uit 'n ander godsdienstige achtergrond uitkom, of 'n ander kerkachtergrond uitkom, ek wil baie sensitief vir dit wees, en ek wil mense stiller maak, wat dalk wil oorneem ook, dis altyd 'n probleem, weet ons, dat dit mense wat wil baie praat, wat wil oorneem, die mense wat eintlik nou wil preek, mense wat dalk iets anders wil inbring. Ek vind byvoorbeeld dat iemand vat die vraag, en hulle wil nou oor die vraag een groot preek maak, of vir almal nou iets leer, of jy kry die mense wat jy te vraag gevra, maar hy antwoord heeltemal iets anderste. Jy kry daar iemand wat iets het gebeur met hom byvoorbeeld, en hy moet dit nou oordra. Ons moet, as ons 'n goeie basis gelet van wat ons gaan doen, as ons met goeie liefde en met kommunikasie oorkom na mense toe, dat wanneer dit dan gebeur in hy oomblik, dan is dit baie makkelijk om te sê, as kies toch, Johan, dis nie wat ek nou gevra het nie, ons kan, nou as ons koffie drink, kom ons gesels oor daai ding, en vertel jy vir ons verder, die vraag wat ek vra is, A, B, C, en dan kyk jy na ander persoon, en gaan aan met daai persoon, en dan kom jy weer terug na daai persoon toe, net om hom te erken in die situasie, want partykeer voel iemand 'n bietjie op die plek gesit, maar jy kom terug en sê, okay, wat dink jy nou hiervan? So, om die persone wat baie praat, en dit gebeur gereeld met dieselfde mense, moet die mens bietjie met hulle net strenger, vinniger wees, en om nie te veel toelaat nie, want die ander mense wil natuurlijk nou nie sit en luister nie, want het gebeur elke keer. Wat ook belangrik is met sulke mense is, om in groot liefde, na die tyd na hulle toe gaan, wanneer ons koffie druk, net so een kant toe te trek, en net te sê, Johan, ek weet, jy het altyd soveel om te sê, jy het soveel om by te dra, maar help my asseblief, ek wil seker maak, dat daar van die ander mense net ook, dat ons hulle help, om ook hulle opinie te kan gee, en om by te kan dra, en ek wil jy met vir my help, weet, ek en jy kan baie deel dalk, jy weet, en dat die mense net bykie praat, wanneer iemand moet rechtig recht gehelp word, wanneer daar ander fout is, dan moet mense hulle gaan sien oor koffie, denk ek. Weet, en dan moet mense rechtig erg praat met iemand, want as betekker iemand wat eintlik wil net moeilik wees, maar hulle kom nog steeds altyd self toe. En dan, ek dink, dit is byvoorbeeld belangrik ook,
dat ons sal baie sensitief is vir die mense wat stiller is. Dat ons sal seker maak dat ons erken hulle, weet, noem mense op hulle naam as jy met hulle praat. Laat mense spesiaal voel, ja. Vir alles wat nuwe mense is wat jy nie seker is van nie. Oogkontak met mense, wanneer jy die vraag vra, kyk vir hulle, die aanhoudende kyk, nie op jou notas en jy dink nog aan wat jy gaan vra nie, jy bly kyk vir hulle, jy bly hulle erken en hulle antwoord, jy bly met hulle kontak hou en jy waardeer die feit dat hulle praat, daai wat so stiller is, wat jy wil aanmoedig, en ek het gesien, dat die mense wat die stilste is, is die mense wat nader aan die grootste bydraes lewer, want hulle sien, hier is 'n plek, waar ek gehoor word, waar my opinie saak maak, en het te doen met persoonlikheid, maar partykeer doen met baie ander goed, soos, weet, ander situasies in mense se lewe. Skus, jy wil dalk 'n volgende vraag vra. Ek wil vinnig sê, ons tyd raak op, maar ek wil vinnig sê, ons probeer 'n nuwe ding by Lewende Woord Centurion, waar ons Zoom selle het. Die Zoom selle is in 'n halfuur. Ons gaan hierdie ook in 'n halfuur hou, juis om die leiers te leer, dat ons kan 'n sel in 'n halfuur hou, hopelik, dat as ons lank genoeg halfuur selle hou, ek weet, is bitter, bitter min tyd. Maar as ons halfuur selle op Zoom hou, raak ons gewoond genoeg aan mekaar, dat wanneer ons weer by mekaar kan uitkom, en alles weer na normaal terug is, dat mense gemakkelijk is om in die huis te sit in 'n uur en 'n half sel te hou. Maar daarom moet, hoe minder tyd jy het, hoe baie beter moet jy voorbereid wees. En dit wil ek spesifiek vir die leiders sê. Hard en duidelik praat, en een bietjie die reels vastmaak, nee, dat, hoor jy, ons kan nie allemaal te lang op Zoom praat nie, jy kan nie, jy moet sekere reels byhou, en dan, om op Zoom 'n selgroep te faciliteer, moet jy beter faciliteer as wat jy dit face-to-face doen. Baie beter doen. Ek wil graag net een inset wil gee rondom kommunikasie met so effektief as moontlik te maak. En dit wat jy sê, ek dink dis baie belangrik, maar as jy mens op Zoom dit doen, en vooral in jou groep, as jy wil die, ek weet ons praat van my kommunikasie, maar wanneer mense wil effektief laat 'n sel ervaar, moet ons mense definitief in 'n groep van 4 probeer kry in die gesprekstyd. As jy 3 tot 4 mense in 'n gesprektyd het, en jy wil laat terugkom daarna, en jy weet tyd wat jy kan vastmaak, wat in die groep gesê het, en daai groep ook saam met mekaar kan bid, en jy het dan nie eindelijk in daai groep gepraat nie, dat 3-4 mense met mekaar gepraat, is die effektiefste manier, hoe jy die selgroep betekenisvol laat met mekaar omgaan, vir mekaar omgee en in mekaar se lewe spreek. En dan wanneer hulle weer terugkom om dan te faciliteer wat is die goed wat ons wil vastmaak vanavond. En dan is het baie belangrik, Wouter, dat ons moet altyd duidelik communikeer wat is die doel van die groep, waantoe is ons op pad as 'n groep, en wat is die goed wat ons saam bid as 'n groep. Want dat mense weet wat is hier, dat hulle weet wat is die missie wat ons op saam is hier. So mense wil iets doen saam, hulle wil nie net altyd kuier nie, baie mense hou van die kuier. Maar hulle moet weet waarheen is ons op pad, en dan daarom deel ons aan die einde van ons sel altyd die visie van die sel. Waartoe is ons op pad? Byvoorbeeld, hierdie sel bestaan vir 6 maande of hy bestaan vir 'n jaar. Ons doel is ons wil verdeel, ons wil mense intrek. Ons soek nog 4-5 mense by hierdie groep. Jy weet dat mense heeltyd weet waartoe is ons op pad met hierdie groep, of die woord, waarin is ons op pad met die woord, waarin is ons op pad in ons gebedslewe, waarin is ons op pad in omgee vir mekaar. Daai visie wat in elke groep daar 'n bietjie anders te lyk, dit moet ook duidelik gekommunikeer word aan die einde, sodat mense weggaan en hulle weet, dis hoekom ek hier is, dis waarvan ek deel is. En dat mense moet ook... Marius, baie dankie. Dankie, wat jy wou sê? Ja, mense moet altyd weet, jou deur is oop vir hulle, en hulle deur is ook vir mekaar oop. Dat hulle ook weet, as 'n groep, is ons deure vir mekaar oop, en om saam te stap. Ja, ek, deel van die spelreels, wat ek dink geweldig belangrik is, mense met mekaar van die begin af bly kommunikeer, en reg deur altyd kommunikeer, is konfidensialiteit en vertroue in 'n sel. Dis geweldig belangrik. En hard, duidelik kommunikeer, ek hou van wat jy sê, maak pertinent sê wat gedoen moet word, nie net in snaakse woordjies nie, maar baie duidelik. En ek dink as ek jou reg hoor, is daar iets van 'n verlede kommunikeer, hoor jy, gaan kyk asseblief die opname van die preek, daar is iets van die hede kommunikeer, kom ons praat nou oor als, en as iets van die toekoms kommunikeer, dis want toe ons as 'n sel
op pad is heen. Ons wil graag so impak. En ja. Daar is iets, nou, iemand het nou gepraat. Maar, so ek wil, ek toch, ons hoor die hemelse stem. Maar Marius, baie dankie, ons tyd is om. Ek wil vir jou baie dankie sê dat ons die selleier so bietjie kon bemagtig vandag, en dankie vir jou insette daar ook. En vir elke van die selleier sterkte met die vastheid, sterkte met jou selgroep. Ek het vandag van een of twee van die ouens gehoor wat selle wil begin, maar hywer nog. Ek wil vir elke van julle sê, byt vast, druk deur en begin daai sel. Jy hoef nie perfek te communikeer nie. Ek hou so van wat Craig Rochelle altyd sê, mense soek nie een leier wat perfect is, of maar hulle soek een wat opreg is. En jou liefde vir die mense gaan hulle ver meer bedien as al die goeikies wat jy precies reg doen. So begin die selgroep van jou en mag vandag vir jou inspirasie wees. Kom ons bid sal. Heere, baie dankie dat ek vir Marius kan kom bid. En sy twee gemeentes, Here, dankie dat ek vir Adel kan kom bid. En as ek 'n seën oor hulle kom uitspreek, Here, wil ek vra dat U by hulle sal wees, dat U hulle gemeentes vrede sal gee en hulle die evangelie laat sal verkondig, goeie nuus met vreugde. Here, ek so kom bid ek vir elke selleier. Mag hulle kommunikeer in vrede en vreugde en mag hulle die liefde van Christus deur alles wat hulle sê en nie sê, kommunikeer aan hulle sellede. Ons eer U, Here. Amen. Amen. Marius, dankie. Tot ziens vir jou. Dankie. Baie dankie, Wouter. Tot ziens.